Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. As jy al ooit by die see was, sal jy die geel en rooi vla onthou wat deur die lewensredders in die sand geplant word. Die gebied tussen die vla is die veiligste om te swem en word deur die lewensredders fyn dopgehou. Baie mense dryf onbewustelik weg terwyl hulle swem. En sodra 'n lewensredder dit opmerk, blaas hy of sy op 'n fluitjie en dui dan aan dat die mense weer tussen die twee vlae moet inbeweeg. Net so kan ons soms stadig wegdryf wanneer ons die golwe van die alledaagse lewe ry. Een onverstandige besluit neem ons 'n bietjie links van waar ons oorspronklik begin het, en dan neem die volgende swak besluit ons weer 'n bietjie links van daardie een. En voor ons dit weet, het die gety ons ver weggeneem van die veiligheid van waar ons eens in God se waarheid geplant was. En dan sukkel ons om weer ons pad terug te vind. Hebreërs 2 vers 1 waarsku ons hieroor. Daar staan: Daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdrywe nie. Die Griekse woord vir ag gee in hierdie gedeelte is proseko, wat ook beteken om versigtig te wees. Ons word geroep om versigtig te wees, want een klein versoeking kan lei tot een verkeerde besluit. En dan kan nog 'n golf lei tot nog 'n verkeerde besluit, wat ons dan verder wegneem van die intimiteit wat ons met Jesus smag. Byvoorbeeld, as ek nie aandag gee aan wat ek op TV kyk nie, is ek meer geneig om iets effens aanstootliks te beskou. Dan kyk ek dalk volgende keer iets meer aanstootliks. En as ek aanhou wegdryf, bevind ek my op 'n plek waar dit moeilik is om Jesus langs my op die rusbank te verbeel. As jy vandag by 'n plek is waar jy weggedryf het, visualiseer dan Jesus wat op die strand staan waar jy nou is. Hy waai vir jou om terug te kom na sy veiligheid. Net so seker as wat hy vir Petrus op die strand gewaai het nadat hy Jesus 3 keer verloon het. Jesus wag altyd om ons terug te lei na intimiteit met hom. Maak nie saak hoe ver ons weggedryf het nie. Here, help my om raak te sien wanneer my besluite my kan laat wegdryf in my verhouding met U. Dankie dat U op die strand staan en my altyd verwelkom wanneer ek opreg berou het en terugkeer na U. In Jesus naam bid ek dit. Amen.